Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 14, ons laaste les vir hierdie jaar en vir hierdie kwartaal. En die opskrif is Alles nuut vir 24 tot 30 Desember. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 21 vers 5. Ek lees. En hy wat op die troon sit het gesê: "Kyk, Ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Ek lees weer En hy wat op die troon sit het gesê kyk ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om Hierdie les is saam te bespreek en ons hierdie week na die laaste les vir hierdie kwartaal kyk. En ons kyk na ons ons hoop, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Wil ek u vra Here asb. dat U ons verstand sal verlig. Ons gekykie sal gee op dit wat vir ons wag. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Baie welkom by ons prediking vir vandag se les. Ons is by 'n eh, Sondag 25 Desember, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Nou, ons het ook gekyk na die uh idee van die Griekse filosowe wat in die kerk ook begin posvat het uh dat as iets fisies is, is dit sleg. En daarom is dit vir hulle ondenkbaar dat daar 'n regte hemel bestaan waar daar regte mense gaan wees. Um uh, daarom word daar dan gedink dat die hemel wat 'n plek is waar dit net goed gaan, dat dit suiwer geestelik van aard moet wees waarar geen gebreke is nie wat ons in die fisiese wêreld ervaar nie. Ehm um, hulle glo dat as iets uit materie bestaan, kan dit nie geestelik wees nie. En iets geesteliks kan nie uit materie bestaan nie, maar die Bybel sê vir ons dat die hemel is 'n werklike plek wat werklik bestaan. Natuurlik sonder die beperkings van sonde. Die les vra ons om kyk Nou Jesaja 65 vers 17 tot 25, 66 tot uh, verse 22 en 23 en 2 Petrus 3 vers 13 en Openbaring 21 vers 1 tot 5. En dan vra hulle, wat is die uiteindelike boodskap van hierdie skrifgedeeltes? Nou Jesaja 65 vanaf vers 17 tot 25 lees ons volg. Wat kyk, ek skep nuwe hemel en 'n nuwe aarde en dan die vorige dinge sal nie gedink word en hulle sal in die hart nie opkom nie waar wies jy bly en juig vir ewig oor wat ek skep want kyk ek skep Jerusalem om te juig en sy mense om bly te wees en ek sal juig oor Jerusalem en bly wees so my volk en daar sal nie meer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie daarvan daarna sal nie meer kom 'n suiigeling van 'n paar dae of 'n grysaard wat sy daarin vol uitlewe nie want 'n seun sal sterwe 100 jaar oud en wie sondig sal 100 jaar oud deur die vloek getref word En hulle sal huise bou en bewoon en wingerde plant en die vrugte daarvan eet. Hulle sal nie bou dat 'n ander dit bewoon, hulle sal nie plant dat 'n ander dit eet nie. Want die dae van my volk sal wees soos jy daarvan die bome en my uitverkore sal die werk van hulle harte self geniet. Hulle sal hulle nie te vergees vermoei of baar verskielike ondergang nie, want hulle is 'n geslag van die wat deur die Here geseën is en hulle nakomelinge is by hulle. En voordat hulle roep, sal ek antwoord terwyl hulle nog spreek, verhoor ek. Die wolf en die lam sal saamwey en die leeu sal strooi eet soos 'n bees en stof sal die voetsel van die slag wees. Hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my hele heilige berg nie, sê die Here. Jesaja 65 vers 22 en 23 sê: "Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak, vir my aangesig sal bestaan," sê die Here. "So sal julle nageslag in julle naam bestendig wees, en elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig," sê die Here. De Petrus 3 vers 13 sê, maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. En Openbaring 21 vers 1 tot 5 sê, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. En ek Johannes het die heilige stad, die nuwe Jeruselem sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, Kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moedeloosheid sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, "Skryf wat hierdie woorde is waaragtig en betroubaar." Nou Jesaja 65 vers 17 tot 25 en Jesaja 66 verse 22 en 23 het ons nou gelees het. Dit was God se plan gewees met die volk van Israel. Dit was God se oorspronklike plan wat hy die aarde wil weer nuut gemaak het. Sou die volk Israel getrou gebly het. Maar ons weet die volk het nie getrou gebly nie. Daarom het hierdie plan dit volgens verwagting verwesenlik nie en toe maak God 'n nuwe plan wat tot stand gebring gaan word deur middel van die kerk wat nou bestaan uit Jode en nie Jode die profesie dan nou van Jesaja wat ons nou gelees het moet dus weer gelees word vanuit die kerk se perspektief ons het aanhaling uit die groot strydblad sy 16575 en dit lees soos volg In die Bybel word die erfdeel van die verlosses 'n vaderland genoem. Gekyk gerus Hebreërs 11 vers 14 tot 16. En daardie land sal die hemelse herder sy kudde na fonteine van lewende waters lei. Die boom van die lewe gee elke oomblik sy vrugte en die blare van die boom is vir die genesing van die nasies. Daar is strome wat nooit opdroog nie, so helder as kristal. En langs hulle groei bome wat hulle skaduwee swerp op die paaie wat vir die verlosters van die Here berei is. Daar is wyd uitgestrekte vlaktes, begrensd deur pragtige heuwels en die berge van God met hulle hoë spitse. Op daardie vrede same vlaktes, langs daardie lewendige strome, vind God se volk wat so lank pelgrims en swerwelinge was, 'n tuiste. Dit is in die groot stryd wat sy 675 Ons vraag dan aan die einde van die dag. Baie sekulêre skrywers wat nie van die ewige hoop soos die Bybel dit aanbied weet nie, het al die betekenisloosheid van die mens se bestaan betreur. Ten spyte daarvan dat hulle die toekoms verkeerd verstaan, waarom is dit moeilik om met hulle oor hulle begrip van die betekenisloosheid van die lewe sonder 'n toekomshoop te redeneer? Bring jou antwoord na die klas op Sabbat. En geself asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. En dit is so waar. Daar is geen hoop in hierdie wêreld nie. Alles in hierdie wêreld vergaan, selfs die berge breek en word oud. En daarom is hierdie gedeelte vir my so mooi. Ek slut hiermee af. Dis Openbaring 22 vers 1 tot vers 5 wat sê Openbaring 22 vers 1 tot 5 en hy het my getoon 'n suiwere rivier van water van die lewe. Helder soos kristal wat uitstrome uit die troon van God en van die Lam. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe wat 12 mal vrugte dra, elke maand sy vrug gee. En die blare van die boom is tot die geneesing van die nasies. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie. En die troon van God en van die Lam sal daarin wees en sy diensknegte sal hom dien. En hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofte wees en nag sou daar nie wees nie en dat geen lamp of sonlig nie omdat die Here God hulle verlig en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot eer wat ons het om te kan uitsien na 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Here waar haar geregtigheid gaan word, waar haar geen enkele vervloeking meer gaan wees nie. Here ons is so moeg vir hierdie wêreld met al sy pyn hartseer en sonde. Help ons Here asseblief om vas te hou aan u hoop om nie mismoedig te raak nie. En ons bid Heer Jesus asseblief kom gou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Bye logit julle sal ons uitgeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.